dat cos 3x gelyk sal wees aan 4 cos tot die mag 3x min 3 cos x. So ek begin met my linkerkant, dit is 'n bewys. En ons moet hom dan nou gaan uitbrei, dat ons kan uitkom by daardie identiteit. Wat kan ek skryf in die plek van 3x? Ok, maar dit gaan nie help nie, want ek het die identiteit vir x mal 3 nie. Soek iets anders. 2x? Jy kan wel julle maal. Dan moet jy net plus nie. Ja. Ok, so plus vir x. 2x plus x is nog 3x, nee. Ok, right. Nou het ek 'n gewone saamgestelde hoek, is nou nie meer 'n dubbelhoekie, want dit is nie 2 mal iets nie, dit is nou weer die saamgestelde hoek, so nou is ons terug vir die eerste werk wat ons gedoen het. So nou die kos van 'n saamgestelde hoek. Kos 2x, kos x, minus sin 2x, sin x. Reg, en nou moet jy mooi gaan kyk wat jy nou moet gebruik om op die ou einde jou identiteit te kry. So hier is nou 'n dubbelhoek. Ons gaan hom nou vervang met sy identiteit, maar nou moet jy die regte een in vervang, want onthou daar's 3. So jy gaan kyk na jou antwoord. Ek wil net kos in my antwoord hê. Ek soek geen sinne in die antwoord nie. So kos 2x se identiteit wat net kosse bevat is 2 kos kwadraat x minus 1. Jy kan nie 'n ander een in vervang nie, jy moet daai een in vervang, want jou antwoord moet kos binne in hom hê. Cos x kan jy maar neerskryf, ek kan hom aan die voorkant van die hakkie ook skryf, minus, ek dink ek gaan, ja, hierdie enetjie, hy het net een identiteit, so jy het nie 'n keuse nie, jy moet hom vervang met 2 sin x cos x, en dan maal met die sin x. Goed, dan gaan ons eers bietjie uitmaal, so hierdie cos x, kan jy ook voor die hakkie skryf, en maal hy nou in die hakkie in, so 2 cos kwadraat maal cos x is 2 cos tot die mag 3x. En cos x maal minus 1 is minus cos x. Hierso kry ek 'n sin x maal 'n sin x. So dis 2 cos x maal sin kwadraat x. Goed, so wat is nou nog verkeerd in my som? Daai ene. Ok, so hy moet nou weggaan. Wat kan ek in sy plek skryf? 1 minus cos kwadraat x. Ok, so daai bly alles soos dit is. En ek vervang in daai een se plek sy identiteit 1 minus cos kwadraat x. En nou maal ons net weer ons min 2 cos x daarin. So as ek dit gaan doen, gaan ek kry min 2 cos x en 'n minus maal 'n minus gaan word 'n plus 2 cos tot die mag 3x. So ek gaan net my antwoord hierso skryf. En nou tel ons al ons gelyksoortige terme op. So daar's 'n 2 cos tot die mag 3, nog 'n 2 cos tot die mag 3. So dit gee vir ons die 4 cos tot die mag 3x wat ons wil hê. En dan ons twee middels is min cos en min 2 cos gee vir ons minus 3 cos x. En dit is dan presies wat hulle aan die ander kant gesoek het. Ons kan sê dit is dan die regte kant. Goed, kom ons maak eers gou die somme en dan sal ek kyk wat jy vir my kan doen. By nommer 1 het hulle dan nou vir jou gesê, jy moet elke verhouding in terme van die hoek en hakkies skryf. So die eerste enetjie is sin 4a, wat jy in terme van 2a moet skryf. So jy gaan dadelik sê, daai word 2 maal 2a. En dan doen ons gewoonlik sin 2 theta, maar theta is nou net 'n 2a. So ek gebruik sy identiteit.
2 sin 2a cos 2a. Daai tweede een moet ek skryf het in terme van 6a, so ons gaan sê maar 12 beteken 6a mal 2 of 2 mal 6a. So dit is my kos identiteit met die dubbelhoek. So ek kan of skryf 2 cos kwadraat 6a minus 1, dis een opsie. Of ek ons my geskryf het 1 minus 2 sin kwadraat 6a. Of ek ons my geskryf het cos kwadraat 6a minus sin kwadraat 6a. So met een van die 3 hê. Hulle het nie gesê wat die een is, so jy kan enige een van die 3 geskryf. By 1.5 moet jy vir sin 4a in terme van a skryf. Nou, mens kan nie nou sê 4 maal a nie, want daar bestaan nie so identiteit hier. Dit is altyd 2 maal die hoek. So jy moet sê, in 4a se plek kan ek 2 maal 2a skryf. En nou brei ek hom uit. So wat word hy? Hy word dan 2 sin 2a cos 2a, want dit is wat my identiteit sê. Goed, nou is hy nog nie in terme van a nie. Die vraag was jy moet sin a hê. So nou moet jy nog 'n stapie verder gaan. So daai 2 gaan jy nou niks meer doen nie, hy bly nie daar, maar ons vervang nou vir sin 2a met sy identiteit. So hy is nou klaar 2 maal a, so nou kan jy vir hom net skryf 2 sin a cos a. En dan gaan ons daarso na die cos 2a toe, en ons sê maar ons wil ook nie dit hê nie, dit moet ook sin a word. Nou cos 2a het mos 'n identiteit wat 'n sin a in hom het. So jy skryf in sy plek 1 minus 2 sin kwadraat a. Goed, so nou het ek op hierdie stadium 2 maal 2 is 4, ek het die sin a's reg, en dan het ek nou nog 'n probleem, ek moet nie vir cos a daar hê nie, hy moet ook nou nog vervang word met 'n sin a. Nou ek kan nie vir cos a sommer net na sin a te verander op enige manier nie. Die enigste manier hoe ek by sin kan uitkom is met hierdie volgende identiteit. Sin kwadraat a plus cos kwadraat a is gelyk aan 1. So my identiteit van laas jaar. So as ek nou graag cos a wil hê, dan gaan ek die sin kwadraat aan die ander kant te vat. So ek kry met ander woorde 1 minus sin kwadraat a, en dan trek ek 'n vierkantswortel om vir cos a te kry. So cos a kan geskryf word as die vierkantswortel van 1 min sin kwadraat a. So in daai se plek skryf ek die vierkantswortel van 1 min sin kwadraat a, en ek hou daai 1 min 2 sin kwadraat a daar. Nou is alles in terme van sin a. By 1.9, daarso moet jy dit in terme van 6a skryf, maar hier staan nou eintlik, daar's nou 4 wat nie daar moet wees, want dan my identiteit sê, sin 2 theta is 2 sin theta cos theta. So ek moet altyd 'n 2 sin theta cos theta hê. So maar 4 is mos niks anders as 2 maal 2 nie. So ek verander hom na 2 maal 2 toe. En dan staan daar nou 2 sin theta cos theta. Maar theta is nou 'n 3a. So ek gaan dit vervang met hierdie sin 2 maal 3a. So hier moet staan 2 maal sin 2 maal 3a. En dit is 2 sin 6a. Hier is weer dieselfde storie. Jy het 'n sin x en 'n cos x, jy moet omskryf as 'n 2x. Maar ek het nie 'n identiteit vir sin x cos x nie. Ek het een vir 2 sin x cos x. So ek verander hierdie na 2 sin x cos x toe. Want dit wat dit moet wees. Maar nou kan ek dit nie net so los nie, want dit was nie die vraag. Die vraag was sin x cos x. So hoe kry ek weer sin x cos x? Ek deel 2. Dan gaan die 2 soos weer uitkanseer en as ek mos terug waar ek was. Maar nou sê ek, hierdie is my identiteit, so daai identiteit word nou vervang met sin 2x.
en dan bly dit net alles op 2. Goed, dan met 2 moet jy dit geskryf het as 'n enkel hoek en dan moet jy dit uitgewerk het as jy kan. So hierso het jy dan nou 2 sin 30 kos 30, so dis ook daai identiteit. So ons vervang hom met sin 2 maal 30. En dis sin 60 grade en dit kan ek uitwerk is wortel 3 op 2. Kos kwadraat 45 minus sin kwadraat 45 is soos kos kwadraat theta minus sin kwadraat theta, so dit word kos 2 maal theta. So hy gaan word kos 2 maal 45. Met ander woorde kos 90. En dit gelyk aan 0. Een minus 2 sin kwadraat 30 is ook my kosidentiteit, so dis kos 2 maal 30 grade. Dit wil sê kos 60 grade. Dit gelyk aan 1/2.